Goeiemôre broers en susters, dit is die 20ste September en dit is lekker om so rondom die woord van die Here by mekaar te kan kom. Ons gaan vanoggend lees uit 2 Konings 5, julle kan solank julle Bybels daar oopmaak. Die feit dat ons so met ons Bybels voor ons oop is, sê dat ons besef dat as die Here ons huise nie bou nie, dan swoeg die van ons wat daaraan bou ter vergeefs. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing nou Psalm 146, die eerste en die 4de strofe, saam met Nasius Hartman. Dit is dan vanoggend se lofsang. Prys die Here, lof en prys hom, ek wil God se lof besing. Hy is magtig, lof en prys hom, ek wil God my loflied bring. En solank ek leef hom hier, loof die groot en troue Heer. Gaan sy skepping sonder grense, word deur hom steeds onderhou. So bly hy ook aan die mense, as sy maaksel steeds getrou. Hy die bron van wat bestaan, is ook oor die mens begaan. Kom ons bid nou saam. Here, baie dankie dat ons in U teenwoordigheid mag wees. Ons het sopas aan U lof gebring in ons lied. Ons het dit al hoeveel keer in ons lewens gedoen, Here. En tog moet ons ook lof bring met ons lewens. En ons bely dat ons dit nie reg kry nie. Ons maak so baie foute. Dag na dag vang ons onsself uit dat ons U nie eer nie en ons naaste nie dien soos wat U dit van ons vra nie. En ons vra dat U ons daarvoor sal vergewe. Vergewe ons nietigheid, vergewe ons kleinheid. En dankie dat ons dit vir U kan vra, omdat ons weet dat U die groot en almagtige, maar ook genadige en liefdevolle God is. Amen. Kom ons sing nou gesang 454, die eerste, tweede en die derde strofe, wat ook vanoggend ons geloofsbelijdenis is. In Lukas 4 verwys Jesus na Naaman. Naaman was die hoof van die leer van die koning van Aram. Hy was 'n baie belangrike man gewees. Hy was 'n magtige man gewees en 2 Konings 5 sê dat hy 'n gesiene man was wat die agting van die koning geniet het. Hy was dus iemand met invloed gewees. Maar siekte onderskei nie tussen ryk en arm of invloedryk of nederige klein mense nie. Siekte tref almal. En so gebeur dit toe met Naaman dat hy melaatsheid kry.
Melaatsheid was so goed soos 'n doodsvonnis gewees, en daarom is dit vir Naaman baie sleg. Naaman se vrou het 'n slavin gehad, 'n klein dogtertjie wat 'n Israeliet was, wat vroeër in Israel gestroop is. En die hoor dat Naaman siek is, en sê toe vir haar eienares, ag, as meneer, en dit is nou Naaman, net by die profeet in Samaria kan uitkom, dan sal hy vir meneer van sy melaatsheid gesond maak. Dit moes vir Naaman 'n baie moeilike boodskap gewees het om te hoor, want Naaman was 'n magtige man gewees. Naaman se land het sy eie gode gehad. Naaman kon enigiemand in sy land omkoop om vir hom iets te doen. Nou moet hy na 'n ander land toe gaan op aanbeveling van 'n slavin dogtertjie, die minste in die samelewing van daardie tyd. Die hoë moet die instruksies volg van 'n kleine. En tog doen Naaman iets daarvan, nie alles daarvan nie. Want wie is hierdie profeet nou? Hy is tog Naaman self, 'n gesiene man, hy sal na 'n gesiene man toe gaan. Hy sal na die koning van Israel toe gaan. En voordat hy dit doen, gaan hy eers by sy eie koning toestemming kry. Die sê vir hom, gaan gerus, en sy koning gee vir hom 'n brief om met hom saam te vat na die koning van Israel toe. Want hier moet daarom gewys word dat dit belangrike mense is waarvan hier gepraat word. Naaman self vat dan ook 'n klomp geskenke saam. 342 kg silwer, 68 kg goud en 10 stelle klere, sodat hy die ene wat hom kan gesond maak, kan gaan omkoop of sy mag daar kan gaan demonstreer. En dan kom Naaman by die koning van Israel aan, en die koning van Israel is nie baie beïndruk nie. Hy sê in vers 7, is ek dan God wat mense laat sterwe of aan hulle lewe gee, dat hierdie man iemand na my toe stuur om hom van sy melaatsheid gesond te maak? Dit moet vir my duidelik wees, hy soek eintlik net skoor met my. Hoor julle, Naaman se eie waan het vir hom niks in die sak gebring nie. Die feit dat sy koning homself gestuur het en met 'n brief soontoe gestuur het en dat hy met al die geskenke gegaan het na 'n ander koning toe, beteken vir hom niks. Partykeer in die lewe moet ons agterkom dat wie ons is totaal onbelangrik is. Dis partykeer juist belangrik om te vergeet wie jy in die oë van hierdie wêreld is, maar te onthou wie jy in die oë van God is. Niemand nie, niks nie. Jy kan op niks eintlik aanspraak maak nie, want jy is maar net nietig, klein en niks nie. En daarom vat Naaman weer die pad, maar die man van God, Elisa, hoor van Naaman en hy sê vir die koning van Israel, stuur Naaman na my toe. Naaman kom dan, in vers 9 lees ons daarvan, met sy wa en sy perde by die huis van Elisa aan. Hierdie is nog steeds 'n magtige man, al is hy siek. Hy het 'n wa en perde, die beste vervoermiddel van daardie tyd gewees. En dan gaan hou hy voor die deur van Elisa stil. En hy is mos iemand, so hy verwag daarom nou hierdie keer diens, hy het al die pad hierna toe gekom. Elisa stuur sommer net 'n boodskapper uit. Gaan sê vir Naaman dat hy homself 7 keer in die Jordaanrivier moet gaan was, dan sal hy gesond word. Dan sal ek gesond word. Naaman is woedend, hy het hom vererg en weggery. En hy het vir homself nog gesê, ons het tog self ook riviere in Damaskus, ons het die Abana rivier en die Parpa rivier. Dis asof Naaman wil sê, wat gaan hier aan? Kan niemand raak sien wie ek is nie? Dat ek nou na hierdie slawekind moet luister. En dan doen ek nog beter as dit, ek gaan na 'n koning toe en ek bring baie geskenke. En hier kan niemand iets vir my doen nie. Iemand moet vir my iets kan doen. Ek is tog Naaman. Daarom vererg hy hom. En hy gaan terug na sy land toe. Maar op pad soontoe gaan hy tog langs die Jordaanrivier verby. En dan is dit weer nederige kleiner mense as hy. Sy amptenare wat verslag lewer aan hom en wat eintlik maar net vir hom werk, wat vir hom sê, Naaman, weet jy meneer, dit is dalk goed dat jy jou tog was in die rivier, jy het niks om te verloor nie, jy is nou hier. En is dan wanneer daar iets met Naaman gebeur. Naaman klim van hierdie wa van hom af, Naaman gaan klim binne in die rivier, onder in die rivier, en hy was homself 7 keer, volgens die aanvanklike instruksie van 'n slawe dogtertjie en toe van 'n man wat van 'n ander god is wat hy nie eers ken nie.
Maar hy doen dit. Uiteindelik het hy afgeklim van homself af, homself gestroop van sy eie waan. En wat gebeur met hom? Hy word genees. Want dit is hoe dit soms in die wêreld gebeur. Dit is partykeer baie nodig dat ons gestroop sal word van ons eie waan om redding te vind, om krag te kry, om genees te word, om God te ontmoet. So baie keer in hierdie lewe dink ons nog, ons is iemand. En as ek dan iemand by die werk is, of iemand tussen my familie is, en ander kan aan beheer en oor hulle invloed kan laat geld, dan moet dit ook seker so wees, teenoor God. Ek is tog iemand. Kyk net wie is ek verdien tog iets. Naaman moes leer, dat genesing daaronder begin. In ons terme gesê, op jou knieë begin, in jou nederigheid begin. Dat genesing daar begin, waar jy weet, ek kan nie, niks uit myself nie, alles net uit U uit. Waar genesing begin, wanneer ek besef, ek maak nie aanspraak op iets wat ek het nie, ek maak aanspraak op iets wat U het, en God het dit. Hy het vir ons vergifnis, hy het vir ons 'n toekoms, selfs tot in alle ewigheid. En ek en jy kan dit glo, en ons kan dit ons eie maak deur ons geloof, as ons eers klein genoeg kan word, om voor God te buig, en voor God te sê, Here, ek het U nodig, uit myself kan ek nie. Die pragtige van God is, dat God self vir ons die voorbeeld stel. Naaman is een voorbeeld wat Jesus aan ons voorhou, maar Jesus is die eintlike voorbeeld, daarvan om af te klim, nederig te kom word en te kom dien. Filippense 2 sê dat God hom nie aan sy goddelike gestalte vasgeklem het nie, maar dat hy die gestalte van 'n slaaf kom aanneem het. Dit was Jesus. Jesus wat in 'n krib gebore is, Jesus wat 'n nederige lewe gelei het. Jesus wat nie 'n plek gehad het waar hy sy kop kon neerlê nie. Jesus wat homself oorgegee het, sodat hy gekruisig kon word, het gewys dat hy homself gestroop het van homself, sodat hy ander kan dien. Dis waar my en jou redding lê, nie in onsself nie, maar by God, wat homself gestroop het van sy mag, sodat ek en jy kan lewe tot in alle ewigheid. Werklike genesing en werklike troos begin daar waar ons op ons knieë voor die Here kan wees. Wanneer laas was ek en jy daar? Wanneer laas het ons werklik soos Naaman van ons waans afgeklim en vir God gesê, klein en nietig is ek, Here, ek het niks wat ek vir U kan gee nie, vat my asseblief soos ek is. En dan word ons genees, dan kry ons 'n ongelooflike stuk krag en hoop vir die toekoms, wat alle verstand te bowe gaan. En as ons genees word, word ons dankbare mense. Ons sien iets daarvan by Naaman, toe hy uit daardie rivier uit genees uitkom, is Naaman terug na Elisa toe, om vir Elisa hierdie goud en silwer te gaan wegvat, want hy wou dankie sê. Elisa wou dit natuurlik nie hê nie. Elisa het gesê, ek gaan dit nie aanvaar nie, vers 16. Maar Naaman se intensie was om dankie te sê. Wanneer gelowiges klein word, ervaar hulle hoe sterk hulle in God is, en dan word hulle gelowiges wat gaan gee. Hulle gaan gee terug. Hulle sien ander mense raak as net so klein en nietig soos hulle, daarom trap hulle nie op ander nie. Hulle gaan dien ander mense soos wat Jesus hulle gedien het. En hulle maak nie meer aanspraak op hulle stemme en hulle aansien en hulle mag en hulle gesag nie. Hulle gaan tree eerder op in liefde. En dit is dalk 'n toets vir die vraag of ons besef hoe klein ons voor God is. Die vraag is of ek en jy ander as ons gelyk is en ons ewe knieë kan hanteer. Want as ons dit sou kon doen, getuig dit dalk daarvan dat ons besef dat ons almal ewe klein is voor God. Mag God dit vir ons moontlik maak om op ons knieë voor hom te wees, klein te word voor hom, want daarin lê daar besondere krag. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanoggend so saam kan wees. Ons weet, Here, dat ons toekoms nie in ons eie krag en ons mag lê en in die invloed wat ons daar buite in die wêreld het nie, maar dat dit in U groot genade lê.
Ons weet, Here, dat U liefdevol is en genadig is en vergewingsgesind is. En dat ons daarom vandag vir U kan sê, ons weet, ons is bitter klein. Ons weet, Here, dat ons ook bevlek is met sonde, dat ons ook melaats is, dat ons ook onvolmaak is. En ons sit dit voor U voete neer, want ons weet, by U voete is daar 'n nuwe toekoms. Daar is vir ons krag as ons daar voor U voete buig. Help ons daarom, Here, om keer op keer te onthou hoe klein en nederig ons is. En maak ons dan keer op keer sterk, sodat ons genees kan opstaan, sodat ons U en ander mense kan dien, omdat ons weet hoe oneindig groot U genade is. Ons bid vir ons land, Here, vir sy mense, waarvan baie nog steeds deur 'n moeilike tyd gaan, na die pandemie wat ons hierdie jaar getref het. Ons bid vir so baie mense wat hulle werk verloor het en wat onseker is. Ons bid vir ander wat baie eensaam gelaat is deur die pandemie. En ons vra, Here, dat U hulle sal seën. Maar maak van ons mense wat dankbaar genoeg is om ook na hulle toe uit te reik. En daar te wees vir hulle, omdat ons weet dat U ook so na ons uitgereik het. Ons vra ook dat U met ons kerk sal wees, seën ons kerk, Here, in die verkondiging van U woord. Maak van ons 'n kerk wat troos bring waar ons gaan, wat mense onderskraag, wat kos uitdeel daar waar dit nodig is, en so U lig in die wêreld verkondig. Maar Here, nog meer, laat U Gees in ons woon, sodat ons die lig kan sien. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons sing nou saam met Berdien Kaurus, vonk 328, die eerste en die tweede strofe, wat juis dit sê, alles, alles is genade, onverdiende guns alleen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van ons wees. Amen. Broers en susters, ons gemeente se bankbesonderhede gaan nou op die skerm verskyn. Dit is vanjaar die 200-jarige herdenking van die Bybelgenootskap se bestaan en ons wil graag aan die Bybelgenootskap R60.000 skenk sodat ons hulle hand kan sterk om die lig van die evangelie ook die wêreld in te neem. Daarom sal elke sent wat met die deurkollekte geïn word ook dan gebruik word om hierdie R60.000 van ons op te maak. Baie dankie en ons sien weer volgende Sondag.